was hy. Hartelijke goeiemôre broers en susters. En ook vooral welkom aan ons gasten wat ook vanmorgen in die gemeente is. En voor allemaal wat wereldwijd later hierdie week op YouTube gaan kyk van ons diaspora wijk. Ons bid dat die Heere hierdie dienst sal sien en ons allemaal in ons geloof versterken en inspireer. Kom ons begin, dan sing ons drie liedere saam. Psalm 95, lied 442 en Psalm 43. Ons sing dit eers saam as inleiding. Thank you.
Kom ons val in eerbetoon voor die Here neer. Kom ons buig, kom ons kniel voor die Here, ons Skepper. Hij is ons God en ons is sy volk. Sy kudde, sy skape, deur sy hand versorg. Geliefdes in die Here, genade vir julle en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die kragtige inwerking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing staande Liedboek 184, die eerste en die vierde vers as ons lofpsalm. Saam met die christelike kerk reg oor die wêreld bely ons nou ons geloof. Ons doen het so vanmôre. Die eerste deel lees ek voor en ons allemaal sê het saam in ons harte. En die tweede deel, wat begin met ek glo in die Heilige Gees, gaan ons dan saam sing met skrifberuiming 12:2 vers 4 en 5. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, uit die lyding, die angste van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. En die res sing ons saam. Thank you.
ons luister nou met groot eerbied en ontzag naar die wet van die Here. Die wet wat Christus volkomen voldoen het en wat ons nou hou uit liefde en dankbaarheid. Ek lees vanmorgen die wet soos wat het saamgevat word in 1 Johannes 3 van vers 10 af. Hieraan is het duidelijk wie kinders van God en wie kinders van die duivel is. Iemand wat niet regverdig leven nie en nie sy broer lief het nie, behoort niet aan God nie. Dit is immers die boodskap wat julle van die begin af gehoor het. Ons moet mekaar lief hê. Moet nie soos Kain wees nie, hy het aan die bose behoort en het sy broer vermoor. En waarom het hy hom vermoor? Omdat sy eie dade sleg was en sy broers sin reg. Broers, moet nie verbaas wees as die wereld julle haat nie. Ons weet dat ons klaar uit die dood na die lewe oorgegaan het, want ons het ons broers lief. Wie nie lief het nie, bly in die dood. Elkeen wat sy broer haat, is een moordenaar. En julle weet dat geen moordenaar die eeuwige lewe in hom het nie. Hieraan weet ons wat liefde is. Jezus het sy lewe vir ons afgelê. Ons behoort ook ons levens vir ons broers af te lê. Wie aardse besittings het en sy broers sien gebrek ly, maar geen gevoel vir hom het nie, hoe kan die liefde van God in hom wees? Lieve kinders, ons liefde moet nie net woorde en lippetaal wees nie, maar moet met die daad bewys word en dan in opregtheid. Kom ons, terwijl ons bly sit, sing ons nou Skrifberuiming 9:3. Skrifberuiming 9:3. Vir die eerste albei verse. Voordat ons die skriflesing doen, kom ons bid nou eers saam, terwijl jy so bly sit. Heilige Vader, ons kom na u toe met diep ontzag, maar ook met groot dankbaarheid. Ons besef ons absolute en totale afhankelijkheid van u. Maar ons dank u vir die versekering dat u
elkeen van die kinders in die hand vashou, so intiem met ons bemoeienis maak, dat u selfs die hare op ons hoofd getel het, dat daar selfs nie een mossie op die grond sal val, wat u nie beskik het nie. Ons lewe is in u hand. Nou bid ons, Heere, dat u self vanmorgen deur u woord met ons wil praat, dat u, o Heilige Gees, ons slyp en vorm en ons al meer aan die beeld van Christus gelijk maak, dat ons die werk van ons verlosser teenoor mekaar en teenoor die wereld kan uitstraal, dat iets van u heerlijkheid in ons levens gehoor en gesien kan word. Gee dat ondanks die zwakheid van die dienstknecht wat die woord bring, dat u self na ons kyk deur die soenverdienste van ons Heere Jezus Christus en in sy naam met elkeen van ons persoonlijk wil praat deur die verkondiging van u woord. Ons dankie dat ons dit in sy naam, ons Heere Jezus Christus, mag vra met die sekerheid dat u een hoorder van die gebed is. Amen. Kom ons sing nou lied 308 en ons sing daarvan vers 1, 2, 3 en 5 en daarna gaan ons saam lees uit Romeine 8. Romeine 12, ons lees uit die boek Romeine 12 vers 1 tot 8. En nou doen ek een beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God as levende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesentlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wereld gelijk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed
en aannemelijk en volmaak is. Krachtens die genade wat aan mij gegee is, sê ek vir elkeen van julle, moet nie van jouself meer denken als wat jy behoort te denk nie. Nee, leer jou liever daarop toe om bescheiden te wees in ooreenstemming met die maat van geloof wat God aan elkeen toe bedeel het. Ons het baie lede in een lichaam en die lede het nie allemaal diezelfde functie nie. Net soos ons, al is ons baie in Christus een lichaam en ons allemaal afzonderlijk lede van mekaar. Ons het genade gaves wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gave van profesie is, laat ons het gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As het is om te dien, laat ons dien. As het is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As het is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat het sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, met blymoedigheid. Ons gaan hierdie basis hierdie hele gedeelte behandel, maar ek fokus op die eerste vers en vers 4. Kom ek herhaal dit weer, vers 1. En nou doen ek 'n beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God as levendige, heilige offers, wat vir hom aannemelik is. Vers 4, ons het baie lede in een lichaam, en die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Ek gaan vanmorgen ook wys op die woorde in ons Heidelbergse katechismus. Kom, ek lees dit ook gauw. Katechismus vraag 54. Wat verstaan jy onder die gemeenskap van die heiliges? Ons het vanmorgen ook dit in die gedeelte saam gesing. Ons glo in die gemeenskap van die heiliges. Nou, in ons katechismus bely ons, wat dit beteken, ten eerste dat die gelowiges allemaal saam en elkeen afsonderlik as lede met die Here Christus gemeenskap en aan al sy skatte en gawes deel het. Ten tweede, dat elkeen verplig is om sy gawes gewillig en met vreugde tot nut en saligheid van die ander lede aan te bied. Ware godsdienst, in hierdie vertaling sê wesentlike godsdienst, ware godsdienst, beteken 'n totale opoffering van jouself. Letterlik leer dit in die beeld wat hy hier gebruik. Slag jouself as 'n offer vir die Here. Omdat jy besef die ontzaglike prys wat Jesus Christus betaal het toe hy hom vir jou laat slag het. En dit beteken dat jy in die diepste van jou mens wees, die grootste begeerte in jou lewe is, om hom met jou hele bestaan te dien. Dit sê 'n sinvolle of wesenlike godsdienst. En Paulus, dink ek, sou dit eintlik met rooi letters geskryf het, as hy sê, broers, op grond van die groot ontferming van God. Nou, hy gebruik nie baie die woord broers nie. Wanneer Paulus die woord broers gebruik, is het asof hy sy hoorders dringend wil oproep, gee nou al julle aandag aan hierdie belangrike saak. En daarom voeg hy by, ek doen 'n beroep op julle, die ouer vertaling sê, ek vermaan julle.
Dis alsof hy 'n mens aan die bors gryp en sê, broers en susters, kom luister nou asseblief met al julle aandag aan hierdie ontzaglike, belangrike saak. En die thema van die preek is dan, offer jouself aan God deur mekaar en ander te dien met jou gawes. En ons gaan kyk na drie aspekte daarvan. Wat behels hierdie volledige oorgawe aan die Here? In die tweede plek, God maak jou deel van sy liggaam. En dan in die derde plek, hy gee aan jou unieke gawes om as deel van sy liggaam te funksioneer. In die hele Romeine brief van die eerste hoofstuk af tot aan die einde van hoofstuk 11, het Paulus eintlik oor God se ontferming geskryf. Die saak van God se ontferming is soos 'n goue draad wat deur die hele boek en veral deur die eerste 11 hoofstukke loop. In 'n sekere sin som hy nou die hele boek op as hy hier sê, ek roep julle op grond van God se ontferming. En weet jy, dis ook die fundament van elke kind van die Here se lewe. As dit nie vir God se ontferming was nie, dan sou ek en nie een van ons vanmôre hier eers gewees het nie. Dan sou ons deur die Here verdelg moes word. God se ontferming is soos 'n ontzaglike, diep, wye, diep, onuitputtelike stroom van genade onder die oppervlakte van elke Christen se lewe. Kom ek verduidelik dit so, ek het so 2 jaar gelede was ek by 'n internasionale teologiese konferensie in Brasilië. En toe vertel hulle my daar dat hulle nou ontdek het dat daar 4 kilometer onder die grond, diep onder die grond, onder die Amazone rivier, jy weet, een van die grootste riviere in die wêreld, onder hierdie rivier is 'n groter rivier ontdek, hulle noem hom die Rio Hamza. En hierdie onderaardse rivier, sê hulle, het hulle ontdek, is 100 keer breër as die Amazone self. En plek voed dit die Amazone rivier. En dat dit veroorsaak dat die Amazone, waar het in die see inloop, eintlik baie minder sout het as ander riviere wat in die see inloop. So is God se ontferming. Soos hierdie onderaardse rivier onder die Amazone, sy ontfermende liefde vir sy kinders, is net nog baie, baie dieper en wyer, groter. In hoofstuk 1 tot 3 het Paulus aangetoon hoe alle mense voor God verwerplike sondaars is. Romeine 3 vers 10 som hy daai eerste hoofstukke op, dan sê hy, daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie. Vers 23, ons het almal gesondig en het ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Maar dan sê hy in Romeine 5, God het sy groot liefde vir ons bewys, dat Jesus Christus vir ons gesterf het terwyl ons nog sondaars was. Niemand het God se ontferming ooit verdien nie. Hy het ons lief terwyl ons nog sondaars is. Hoofstuk 6:23 sê hy, die loon wat die sonde gee is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe. En dan kom hy in Romeine 8 vers 1 en dan sê hy,
daar is nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jezus is nie. Hy gebruik in die boek Romeine die beeld van een hofzaak en God zelf is die rechter en die Satan is die aanklaar en hy ken Godse wet beter as wat ons het ken en hy wys op al die gebreke in my en jou lewe en hy kla ons aan voor die Here. En hy kla jou ook aan in jou eie gewete wat sommige mense so diep depressief laat raak. Maar dan is het asof Paulus sê, Jezus Christus stap in hierdie hofzaak en met die bloed van sy offer sê hy die skuld is betaal, het is volledig uitgedelg. En dan sê die rechter, jy is vrygespreek. Maar nie net dit nie, die rechter klim van sy rechterstoel af, en hy vul dokumente in, en dan sê hy, hierdie voormalige krimineel, neem ek nou aan, as my kind. Romeine 8 vers 14, 15 staan daar, almal wat hulle deur die gees van God laat lei, is kinders van God. Die gees wat in julle gegees, maak julle nie tot slawe nie, en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Nee, julle die gees ontvang, wat julle tot kinders van God maak, en wat ons tot God laat roep, Abba, Vader. Jezus, sy hemel, is nou my huis. Sy engele, is nou my beskermers. Hy sorg vir my soos 'n liefdevolle vader vir sy kind. En dan sê Paulus nou van hoofstuk 12 af, nou, wat het dit nou vir jou lewe te sê in die praktyk? Watter invloed moet dit op jou lewe hê? Dit moet jou daartoe bring, sê hy, om jouself geheel en al in totaal aan hom oor te gee. En dan word dit, beeld hy dit uit met die beeld van een slagoffer. Die mense in Paulus' tyd sou dit baie goed verstaan, hulle was bekend daarmee. In die Ou Testament moes die volk gereeld een lamslag as uitbeelding van die versoening met God, omdat mense sonde die dood verdien het, moes daar bloed vloei, maar nie van hulle self nie, van 'n lam. En dit het alles heen gewys na Jezus Christus as die finale lam van God, wat die finale offer was om ons sonde voor God geheel al weg te neem en geheel al met sy bloed te bedek. Soos het staan in Hebreërs 12, Hebreërs 9 vers 12, met sy eie bloed, en nie met die van bokke en kalvers nie, het hy net eenmaal die heiligdom ingegaan en 'n ewige verlossing tot stand gebring. Wanneer die bloed van bokke en albulle en die as van 'n vers op onreines gesprinkel word, het het hulle uiterlik rein gemaakt. Hoeveel te meer sal die bloed van Christus ons gewete bevry van die las van dade wat tot die dood lei, sodat ons die lewende God kan dien. Hiervoor het Christus die volkome offer aan God geoffer. Hy was die lam van God wat vir ons gesterf het. En as jy hom in die geloof aangeneem het, dat jy met jou hele hart sê, Jezus Christus is my Here, my rots, my saligmaker. Dan beteken dit nie dat jy nou vir hom moet sterf nie.
Hy sê, lewende offer moet ek en jy wees, wat aannemelik vir hom is. God vra dat ons vir hom moet lewe, met 'n lewe wat spreek van oorgawe, omdat sy oorweldigende liefde ons tot die oortuiging gebring het, en die begeerte om het te doen. Soos Paulus het sê in 2 Korintiërs 5 vers 14, die liefde van Christus dring ons, omdat ons tot die insig gekom het, dat een van allemaal gesterwe het, sodat die wat lewe, nie meer vir hulle self moet lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het en opgewek is. Daar is 'n Engelse lied wat dit so mooi uitdruk. Baie van u ken dit miskien, die lied van Isaac Watts, When I Survey the Wondrous Cross. Daar staan, daar sluit hy die lied af met die laaste twee reels. As hy dink, nadink oor die ontzaglike ontferming van God waarover hierdie tekst praat, dan sê hy, Love so amazing, so divine, demands my soul, my life, my all. Ek het agtergekom in een van die ou Halleluja boeke, is dit so in Afrikaans vertaal, liefde so goddelik wonderbaar, eis alles, lichaam, siel en gees. Maar hoe lyk nou so 'n lewe van oorgawe aan die Here in die praktyk? En daaroor gaan die res van die hoofstuk. Hoe moet jou lewe nou wees as jy jouself aan die Here oorgee? En dan gebruik Paulus die beeld van die gemeente as 'n liggaam. God maak jou deel van sy liggaam. Die kerk is nie 'n gebou of 'n bloot menslike organisasie nie. Die kerk is ook nie net hier in die erediens nie. Ja, dit is die kragbron, maar daar is baie meer. Hy gebruik dan die beeld van 'n menslike liggaam om die funksionering van 'n gesonde kerk uit te beeld. In jou menslike liggaam is daar oë en ore en hande en voete. En selfs onder die oppervlakte wat nie gesien kan word nie, is daar allerlei lewensbelangrike organe, soos jou hart en jou longe en jou maag. En al is hulle nie op die oppervlakte sigbaar nie, vervul hulle lewensbelangrike funksies vir die voortbestaan van jou liggaam. Daar is 'n hele verskeidenheid van ledemate en organe wat saam in 'n eenheid die liggaam vorm. So het die Here sy kerk gemaak. Hy self is die hoof in die sin van die beheersentrum of die kragbron. En die groot verskeidenheid van gelowiges wat deel is van sy gemeente is soos 'n lewende organisme waarvan daar nie een lid is wat minder belangrik is of 'n ander een meer belangrik nie. God het sy liggaam so gemaak dat jy deel is van sy liggaam. Jy kan nie deel hê aan die hoof Jesus Christus as jy nie saam met medegelowiges ingelyf is in sy liggaam nie. Die kerk is nie maar net nog 'n soort menslike organisasie waarby jy aansluit, soos by 'n sportklub of een of ander vereniging nie. Jy word in die liggaam van die Here ingeplant, soos wat daar deesdae deur geneesheere ledemate in 'n mens se liggaam ingeplant kan word. En daarom het Martin Luther hiervan gesê, die kerk is die hande
en die voete en die stem en die bewoe hart van Jezus Christus in die wereld. Ons moet sy die handen en die voete van Jezus Christus wees. Dis die groot verskil tussen een ware christelijke kerk en een gewone menselijke organisatie. Dat die leden van die kerk saam deel het aan die wonder van die nieuwe leven in Christus door sy Heilige Gees. En die diepste geheim van een kerk, wat een kerk gezond maak en gezond hou, is dat hierdie verhouding, elke gelowigese verhouding met die Hoof Jezus Christus, steeds inniger en dieper wordt in geloofsgroei. Omdat Hij ons liefhet met een goddelijke liefde, moet ons Sy liefde laat skitter in ons dienswerk teenoor mekaar en tot ander mense daar buiten. As jy ware Christen is, sal jy liefde en begeerte voel vir al Godse kinders. As jy nie smaak en trek het vir die gemeenskap met ander kinders van God nie, dan is het regtig een vraag of jy hoegenaamd Christen is. Selfs die kinders weet, as ek nou een deel van my lichaam afkap, kap my hand af en ek gooi hom daar in die hoek, dan is hy dood. En na ruk, dan kom maar een stank van die dood in die ledemaat wat daar lê. Precies so is het met een gelovige wat nie een actieve lid van die kerk van Christus op aarde is nie. Niemand kan ooit een Christen wees en sê, ek wil nie deel hê van die ander klomp skynheiliges daar in die kerk nie. Verder kan die ledemate van die lichaam nie deel wees van die lichaam sonder om te funksioneer nie. Elke ledemaat het een funksie om te vervul, so ook in die kerk van die Here. Niemand moet denk, ek is nou te oud nie. Of, ek is daarom nog te jonk nie. Niemand is te dom, of te lelik, of te mooi, of te wat. Elkeen moet deel wees van die lichaam van Christus, wat functioneer in die wereld. Elke lid is belangrijk. Daarom gee God aan elke gelovige gawes om in sy gemeente te functioneer. So het ons het in die katechismus ook gesien. Om jou eie plek en taak en funksie in die lichaam van Christus te kan vervul, moet elke gelovige weet, die Here self maak my bekwaam. Die Here gee aan my vermoëns, dis wat hy bedoel met gawes hier. Die Here gee aan my vermoëns. En as hy dan hier sê, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie, maar lê jou liewe daarop toe om beskeie te wees in ooreenkoms met die maat van geloof. Weet jy, daar is min Bybelverse wat dikwels so verkeerd verstaan word, soos hierdie Romeine 12 vers 3. Dan sê sommige mense, nee, wel die Bybel sê, ek moet beskeie wees, so ek moet myself nou nie aanbied, verwerk in die gemeente nie, net nou dink die mense, ek is voor op die wa. Dis glad nie wat hiermee bedoel word nie. Wat hiermee bedoel word, is fokus op die gawes wat die Here jou gegee het. Die maat van geloof hier beteken die uitwerking, die taak en die vermoëns van jou geloof. Beskeie beteken om bedagsaam te wees in ooreenstemming met die gawes wat die Here aan jou gegee het.
En dis waarom Calvijn een mooi ding sê oor hierdie tekst, Romeine 12, 4. Hy sê dat geen gelovige sal sy eie roeping verstaan, as hy nie een begrip het van wat sy eie gawes is nie. En dit bring ons weer by die vraag, wat is nou eintlik een gawe van die Heilige Gees? Want daar is daar ook baie verwarring. Baie mense dink, jy het eerste gawe van die Heilige Gees, as jy iets snaaks en buitengewoons doen, soos om in een vreemde taal te praat, of om genesings te laat plaasvind. Nee! Kyk hier wat word, noem my op. Dood gewone menselike vermoëns, om onderrig te gee, om barmhartigheidswerk te doen. Hy noem op ander plekke in 1 Korintiërs 12 selfs die gawe van organisasie. Ek is so dankbaar dat al die kere wat ek in kerke was, dat ek soveel in is in hierdie gemeente ook so, dat daar soveel mense is met besondere gawes van die Heilige Gees van organisasie, want ek self is een hopeloze organiseerder. As ek een ding moet organiseer, dan vou dit. Maar gelukkig gee die Here in een gemeente ander mense rondom jou, wat hierdie gawes van organisasie kan vervang. Ons kan sê dat enige vermoë wat met liefde en geloof gebruik word om die kerk van Christus op te bou, die koninkryk van God uit te brei, dis 'n gawe van die Heilige Gees, want so werk die Here dan self deur sy kinders in die wêreld. Elke ware kerk van die Here is in 'n sekere sin, so sê van die ou gereformeerde teoloog in die tyd van die reformatie, is 'n charismatiese kerk. Moet nou nie van jou stoel afval nie, maar as ons waarlik kerk van die Here is, dan moet ons volgens die Bybel sê, die gereformeerde kerk Mosselbaai is 'n charismatiese kerk. Dit beteken doodgewoon dat ons die gawes van elkeen in die gemeente erken. Charisma is gewoon die Griekse woord vir gawe. En waar die gawes van elke gelowige geken word, dan gaan hier selfs meer gawes van 'n charismatiese kerk na vore kom as in baie ander kerke wat hulle self noem charismatiese kerke. Maar hulle gawes is eintlik net hierdie snaakse goed van praat in vreemde tale en doen genesings ensovoorts ensovoorts. Elke gelowige ontvang gawes om diensbaar te wees. Want die Heilige Gees woon immers in elke gelowige se hart. En die Heilige Gees gee sekere van sy gawes aan almal dieselfde. Dis meer wanneer dit gaan oor die vrug van die Gees en van geestelike vernuwing, Galasiërs 5:22. Die vrug van die Gees is liefde, vreugde, vrede, geduld, lankmoedigheid en selfbeheersing. Maar dit is die styl waarin jy die ander gawes moet benut. Bo alles stort die Heilige Gees, Romeine 5 vers 5, die liefde van God in ons harte uit, dat ons 'n kerk wees wat regtig mekaar se laste dra. Ek het een keer 'n studie daarvan gemaak, die woord mekaar, doodgewoon mekaar, word 65 keer in die Nuwe Testament gebruik as die funksionering van 'n gesonde kerk beskryf word. Dra mekaar se laste. Julle moet mekaar lief hê. Vermaan mekaar, vertroos mekaar, bou mekaar op. Groet mekaar. 65 keer word dit gebruik om vir ons te vertel hoe die Here wil hê sy liggaam, sy kerk op aarde moet funksioneer. Een van die mooiste beelde van wat 'n kerk regtig moet wees, hoe dit moet funksioneer, kry 'n mens in die verhaal, bekende verhale, Markus 2,
waar Jezus bij je plek gekomen het en toe in die huis bezig was om te preken. Toen zag so baie mense en hulle kom met 'n vriend op het draagbaar aan, maar hulle kan nie inkom nie, is te veel mense, en dat hulle bo op die dak klim en een gat maak en hierdie vriend op die draagbaar laat sak tot hier voor Jezus' voeten. En dan staan daar hierdie merkwaardige woorde, dan staan daar en hy het hulle geloof gezien en hy het hom gezond gemaakt. Hy het nie hierdie siek man sy geloof, hy het hulle, sy medegelowiges wat hom gedra het. En mense sou kon sê die definisie van een ware kerk van die Here is mense wat soos daardie vriende van die een op die draagbaar, wat mekaar dra en deur mekaar gedra word tot in die teenwoordigheid van die lewende Christus. Dis definisie van gemeenskap van die heiliges. Mense wat mekaar dra en deur mekaar ook gedra word tot by die voete van die lewende Christus. Jy moet aanvaar jy het gawes. Doen skrifstudie daaroor. Bid om die leiding van die Heilige Gees. Beoordeel jouself en laat ons mekaar ook aanmoedig en mekaar se gawes raak sien en mekaar daarin aanprys. Wanneer die medegelowiges jou gawes raak sien, word het bevestig met hulle aanmoediging. En wanneer jy die seën van die Here op werk sien wat jy doen in sy koninkryk, is dit vir jou bevestiging van die eie aard van jou gawes. Wanneer elkeen met sy gawes werksaam is in die koninkryk, dan word die eenheid en die verskeidenheid word dan uitgebeeld. Ek het die jare, die 40 jare waar ek op baie plekke gewerk het en predikant was en sendeling was, het ek die idee gekry, dit lyk vir my, daar is nog so baie van ons lidmate wat half die idee het, die kerk van die Here is soos 'n soort passasiersskip. Die dominee is die kaptein, en die ouderlinge is miskien offisiere op die skip, en die diakens is die kelners, en hierdie skip is op pad hemel toe, en jy as lidmaat het geen verantwoordelikheid nie, jy sit maar net terug. Hierdie offisiere en die kaptein sal die ding doen, en dan denk hulle seker, as die skip nou na by die hawe kom, dan gaan die kaptein die dominee op die mishoring blaas en sê, pop, wakker word, stop nou julle geslaap daar op die dek, ons is hier, julle kan nou maar net afklim hier in die hemel. Nee, dis nie kerk nie. Die kerk van die Here, as een mens die beeld van een skip wil gebruik, is een oorlogskip. Daar is glad nie passasiers nie. Ja, jy het offisiere nodig, jy het een kaptein nodig, maar hulle werk is om al die ander manskappe te organiseer en hulle toe te rus en hulle in die werk te steek. Die beste kerkraad is een kerkraad wat daar aan slaag om al die lidmate in die gemeente in die werk te steek. Want dan is ons regtig lichaam van Christus. Dan is ons sy hande en sy voete. En dan is ons die bewoë hart van Jezus self. As jy vandag hier in die kerk uitstap, kyk weer rondom jou na jou medegelowiges. En onthou, God in sy voorsienigheid het my nou op hierdie stadium van my lewe in die midde van hierdie broers en susters geplaas. En God wil hê dat ek met my gawes hulle moet dien en hulle gawes moet ontvang en saam ons gawes in die gemeenskap gebruik. God wil hê dat sy kerk moet nou al iets van die nuwe hemel en die nuwe aarde hier 'n werklikheid begin maak.
dan moet die kerk een voorsmaak wees van die volkome heerlijkheid en die liefde van die hiernamaals. Heel eenvoudig so, as jy gaan om een treurende te vertroos, dan is jy nou al Godse zakdoek, waarmee hy traan uit ons oor afvee, en wat een voorsmaak is van die dag wanneer Jezus kom om al die traan uit ons oor weg te vee. Wanneer jy een moedeloose bemoedig, is jy nou al Godse vertroostende stem. Waar jy armoede help verlig, dan ervaar mense nou al iets van die heerlijkheid van die nieuwe hemel en die nieuwe aarde, waar daar geen honger en dors meer sal wees nie. Waar jy nou al gewoon gasvryheid, en dit word ook een gave genoem in die Nieuwe Testament, waar jy dit beoefen, dan ervaar mense nou al ietsie van die vaderhuis met sy baie wonings. Een gemeente wat regtig in gemeenskap met mekaar die Here dien met die gawes wat hy hulle gegee het. So'n gemeente is Godse zakdoek. Dis Godse venster op die eeuwigheid. Dis Godse voorsmaak van die huweliksfees van die Nieuwe Jerusalem, waar jy jou gawes leer ken en benut, omdat jy met oorgawe, waarvan vers 1 gepraat het, jouself as 'n lewende offer gee, om die Here te dien in jou diens aan mekaar en aan ander in die wêreld. Amen. Kom ons dank die Here saam. O Here, ons loof en dank en prys U opnuut vir U groot ontferming oor ons as sondaar mense. Geen mens of engel of allemaal saam sal nooit genoeg woorde hê om die ontzaglike wonder van U reddende genade deur Jezus Christus volkome onder woorde te bring nie. Ons stamel maar net ons dank uit vir die versekering van die kragdadige werk van U Gees, wat deur die woord werk om mense nie te maak en om ons toe te rus om deel van die begin van U herskeppingswerk hier op aarde te kan wees. Here, U ken elkeen van ons deur en deur. En ons bely dat ons nog dikwels klein gelowig raak en in twyfel en in vrees en in sonde en in selfsug en soeke na eie belang verval. Ons bid en smeek deur U Gees dat U liefde hoe langer hoe meer in ons harte uitgestort sal word. In ons huise, huisgesinne, huwelike, tussen ouers en kinders, al ons mense verhoudinge, dat het daaruit duidelik word dat U ons deel maak van U groot toekoms, dat ons werklik 'n lewende kerk van die Here op aarde is, dat U gawes deur U Gees gee om ons deel te maak van die onstuitbare koms van U koninkryk. Ons bid vanmôre opnuut dat U vrede en versoening en geregtigheid in ons land sal bring, dat daar een manier sal kom dat al die mense en die volke in hierdie land in vrede met mekaar sal kan saamlewe, en dat U kerk in hierdie land sal aanhou groei, dat daar ook vernuwing sal kom, geestelike vernuwing,
herlewing en reformatie, soos wat u ons geleer het. Bid ons ook vir al die leiers, politieke leiers, allemaal wat oor ons regeer, dat u, Here, hulle sal rig en stuur. Ons smeek dat u meer en meer vir ons in hierdie land werkelijk Godvreesende leiers sal gee. Ons bid vanmôre ook vir almal in die wêreld wat as gevolg van oorlog en politieke geweld en vervolging ly en sterf. Wil u toch allemaal vertroos wat in die onlangse tyd dierbaar is deur die dood verloor het. Troos met u woord en gees. Ons bid vir almal in die gemeente. Ons bid vir ons predikant Dominee Paul en sy gesin, dat hy hulle sal seën met u vreugde en vrede en om steeds een skerp instrument van die Heilige Gees sal maak, dat hy sal voortgaan om u op een krachtige manier te dien en dat u deur hom sal praat om ons nader aan u te trek. Ons bid en dank vir die kerkraad wat u in hierdie gemeente gegee het. Help die ouderlinge om voorbeelde te wees van geesvervulde manne wat u groot ontferming aan u kinders deurgee. Stort u liefde so uit in die harte van die diakens dat hulle ons hele gemeente sal aanspoor om u liefde in die wêreld te laat skitter. Help elkeen van ons om as deel van u liggaam die gawes van u gees om die hande en die voete en stem en bewoe hart van Jesus Christus te laat sien en te laat hoor teenoor mekaar, maar ook teenoor ander in die wêreld met wie u ons in kontak bring. Wees toch met die werk van die kerk in hierdie gemeente en gemeenskap en wees met die werk van die kerk wereldwijd. Ons bid vir al ons lidmate in die diaspora wijk wat soms baie moeilik nog in die eredienst kan kom. Ons weet en bely dat u deur alles heen die kerk bou onstuitbaar, onkeerbaar. Ons verlang na die dag wanneer die aarde vol sal word van die kennis van die Here, soos die water die seebodem oordek. Soos u ons geleer het, bid ons dat u wederkoms gauw sal plaasvind, sodat u alles in almal kan wees. En daarom bid ons saam met u bruidskerk reg oor die aarde. Kom, Here Jesus, kom gauw. Amen. Daar is nou geleentheid om ons liefdegawes vir die diakens af te dra, en ons gaan tydens die opname van die collecte lied 440 al vier verse sing.
kom ons sing een laaste lied als antwoord op die preek, voordat die seën uitpreek word en ons die amen sing. Psalm 40 vers 4, hierdie deel van hierdie vers is so'n mooie samenvatting ook van die preek. Ek bied u hart en hande in willige offerhande al wat ik is en het. Kom ons staan, dan sing ons dit saam. Ontvang nou die Here se seën en gaan dan die wereld in as getuies van sy reddende genade. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle almal. Amen. Goeie broeders en sisters, Flip het nou al reeds die bezoekers welkom geheet, so dit is wonderlik dat die saam met ons hier kan wees. Ons kyk na die diensbeurte, dit is vraag uitsig Grootbrak 1 en Grootbrak 2 vanmôre. Wat die afkondiging betref, daar is op die 20ste juli het ons talentaand deur blok 1 en daar is een lysie daar onderachter by die winkelkie, kiosk, daar is een lysie daar by kiosk, en daar is nog bitter min name, en ons wil graag belangstelling, daarin hee, is hulle sop en sherry aanbees, neem asjeblief daar aan deel. Dan het ons wat lief en leed betref, het ons vir Willie
van Eden wat weer in die hospitaal is. Hy het probleme met sy been, ernstig, en hy is nog hele paar dagen daar wees, en ons dink aan hom in besonder, en dan is ons dankbaar dat Johan Briel uit die hospitaal uit is, en gaan met hom beter. Nou wil ons hoor van julle kant af, is daar nog ander lief en leedgevalle of enige ander afkondigings wat ons moet doen? Goed, dan kyk ons naar die verjaarsdag. Is die hele klomp van die lidmate hier, ek gaan net die name noem, Poen Dievenage, Andries van der Walt, Jan Venter, Rina Geldenhuis, Rita Zylstra, Frikkie van der Berg, Mies Willers, Johan Elers, Mary Ann Elers, Kobus Klink en Jolanda Oosthuizen. Ons sê vir die lidmate besonder hartelijk geluk hierdie week met julle verjaarsdag. Mag julle geseënde verjaarsdag, geseënde jaar hê en bietjie bederf word ook in die, met die verjaarsdag. Dan wil ons graag vir Flip baie dankie sê, van gawes gepraat. Ons is dankbaar te oor die Here vir die besondere gawe wat die Here vir hom gawes vir die Here van gegee het, en dat hy met hierdie kragtige preek wat hy gelewer het vanmôre ook, dat hy vir ons die liefde van God en Christus, dat ons deel is van die liggaam, en dat ons hierdie liefde met ons talente ook moet uitdra. Baie dankie daarvoor en sterkte ook. Ek moet maar van Hanneke sê, die Here moet haar maar baie krag gee om by te hou by Flip. Sterkte ook vir jou. Dan, as ons nou klaar is, daar is blijkbaar, daar is een lied wat onderaan, daar word gesê van een lied daar,